Bybel sê die woord van God is 'n tweesnydende swaard. Hy dring in waar murg en been is. Hy dring in tussen gewrigte, tussen siel en liggaam, né? Gees. Daar dring die woord van die Here, hy's 'n tweesnydende swaard. Nou sit ons in gelukkig in hierdie gemeente, ek en my vrou gebruik die swaard so, né? Ons dring in. En nou van julle was van die mense wat die swaard ingedruk het, julle moet doen wat reg is en so aan en so aan, né? Maar baie keer verwag wil die mense nie die woord van die Here hoor soos wat hy is nie. Want hy skerp. Hy's 'n tweesnydende swaard. Nee man, jy moet hom maar bietjie vir my sag maak. Kom ons draai bietjie die swaard toe. Dat hy nie so skerp is nie. Dat ons nou maar sê my sonnetjies wat ek doen is nie so erg nie. My liegstorie is nou sommer net 'n wit leentjie, want as ek nie die waarheid moet praat, gaan iemand seer kry of iemand gaan kwaad wees. Né? Maar die woord is dit nog steeds. Hy kan nou nie meer in die hart in delf tussen die gees en die siel om hy ding uit te haal nie. Want hy is nie meer die swaard nie. Die swaard is gemaak, die woord van God is gebou om daarin te dring en dit uit te haal. Die Bybel sê die woord is daarom, daar's net twee kere in die tyd wat jy mag preek die woord, né? Julle weet. Dis tydig en ontydig. Né? So met ander woorde, die heeltyd moet die woord, die swaard moet in die werk wees heeltyd. Maar as jy nou die swaard toemaak, dan beteken hy mos niks nie. Hy is mos nou so versag dat hy net kan skoolgoed droog maak, maar nie meer kan uithaal wat moet uitgehaal word nie. Jesus het gesê in die Bybel, daar sal 'n geween en 'n geknars van tande in die hel wees. Né? Jy kan nie huil nie, want daar's nie water nie. Jou oë gaan nie trane hê om te huil nie. Jy gaan ween en sê, hoekom het, dan sê die ou, Pastoor Vincent, hoekom het jy my nie met die woord skoongemaak nie? Jy het geweet van hierdie plek waar ek nou is. Hoekom het jy my nie gesê nie? Maar jy wil altyd die woord so gehoor het. Sê, moenie worry nie, Jesus is liefde. Hy sal jou nie hel toe stuur nie, hy is liefde. Maar die woord is daar wat te sê, haal uit die slegte goed. Né? Nee, aborsie is, die woord sê aborsie is moord, jy mag dit nie doen nie. Die mense sê, nee, maak hom toe man, ons moet die omstandighede sien van hoe die kind daar gekom het. Maak hom toe, dis nie meer moord nie. Die vrou het mos dan reg op haar eie liggaam. Nee, wat beteken die swaard nou nie? Niks nie. Jy moet die swaard hê. Baie mense sit en hulle maak hom toe. En die kerke is groot, hulle is vol. Maar die swaard is nie meer die swaard nie. Die mense val ter duisende in die hel in. En die groot uitroep daar is, hoekom het julle my nie gesê van die plek? Hoekom het jy my nie gewaarsku nie, pastoor, predikant, professor, dokter, my ma, my pa? Hoekom het julle nie gesê, dit waarmee ek besig is, is verkeerd? Hæ? Is dit nie so? Maar die woord is skerp. Hy sny tussen my goed in. So 'n broodmes kan niks nie. Niks nie. Maar as jy oopmaak, het die mes 'n betekenis. As jy die woord waarheid insit, maak dit dalk seer, maar dit maak gesond. Daar's 'n plek, 'n geknars van tande. Hulle sê, jy gaan so kners op jou tande, nie omdat iets nie, maar om so kwaad, hoe kan jy dit aan my gedoen het, om my nie te vertel het van die plek nie. Miskien gaan daar ander, die, hoorie, en die mense wat die woord so gebruik het, gaan ook daar wees. Daai engels gaan vir daai ou sê, "Hoekom het jy nie vir my vertel nie wat hier aangaan nie? Hoekom het jy nie? Jy het geweet van die hel, maar jy preek nie meer oor die hel nie." Hæ? Jy maak hom toe. En baie mense gaan verlore. Ek praat nie van op die wêreld verlore nie. Wat eendag as jy hier jou oë toemaak, jy maak dit oop op 'n plek waar jy nie eens trane het om mee te ween nie. Jy maak net geluide om te sê, "Pastoor, dominee, hoekom het jy my nog vertel?" Met ander woorde, dan sê die ander ou vir jou, "Luister, gebruik die woord so vir Piet. Woel in Piet se hart. Maar as jy met my praat, moet jy dan moet so maak, moet jy met my so praat." Ander dag hier buite, Harry was my getuienis, toe gee ou vir my geld en sê, "Hoorie, hierdie is jou blessing vir jou." En ek sê, "Boet, ek vat nie geld nie. Jy gee nie vir my geld. Ek werk vir die Here en die Here alleen. Ek werk nie vir geld vir die Here nie. Jy kan dit hier kom ingooi. Ons sal dit gebruik om dit mooi te maak. Maar vir my gee jy nie geld nie, want ek wil nie hê jy moet eendag vir my sê, 'Luister, gebruik so swaard as jy met my praat nie, want ek het vir jou geld gegee.' Is dit nie? As ek nie die swaard so hierdie broodmes kan gebruik soos wat hy gemaak is nie. Die woord van die Here wat sê, luister, stop daai ding waarmee jy besig is. As jy jou oë hier toemaak, waar gaan jy jou oë oopmaak? Né? Nee? Dan gee maar, dan gaan ek gooi maar jou geldjie daar. Ek sal eerder brood onder 'n boom eet in die wil van God as wat jy my sakkie agtervol stop buite die wil van God. Die Here sorg vir my baie jare. En ek glo en vertrou nog al die tyd. Mense moenie offended voel oor die woord van die Here. Jy kan nie offended voel nie. Die woord van die Here, die waarheid maak seer, maar dit maak ook vry. Dit maak vry. Mense word vasgevang in goeders waar hulle nie moes vasgevang het nie, omdat hulle nie die woord so verdraai en toegemaak en sag wil hê. Né? Nee? Amen.